Goeiemôre, goeiemôre. Ons is weer eens is ons geseënd. Ons is weer eens 'n deel wat daar en weet ons dat die Here het nog nie vergeet van ek en u nie. Ons is nog steeds sy kinders. Ons is nog steeds deurgedra. Ons is nog steeds op sy lysie van seëninge en alhoewel ons altyd net praat van ons seëninge, is daar ook tye wanneer ek en u in verdrukking is. Wanneer het die so lekker gaan met ons sê, wanneer ons gemoed is dier mekaar, jou leven lyk asof het dier mekaar is, en het lyk net, alles is net teen jou, en alles werk net nie vir jou uit die, en in die weken sit en dink aan Jeremia, en ek dink aan waar dier Jeremia gegaan het, hoe Jeremia dat dier hierdie dinge gekom het. Hy het die uit om eie uit dier hierdie dinge gekom het. Hy het op een stadium gegaan en in Klaagliedere 3 vanaf vers 55, daar sê hy, ek roep die naam aan, Here, uit die onderste kuil uit. Hoor, waar is hy? Hoor, waar is Jeremia op hierdie stadium van die gevecht? Hy is in die onderste kuil. Dit wil sê, sy gemoed is daar, alles is teen hom, niks werk voor my. En hy sê, u hoor my stem, verberg u nie vir my ontboeseming, vir my help geroep. Hy sê, Here, asseblief, man, hoor my, moenie u wegsteek vir my nie. Ontwoord, ek maak my oop, ek gooi alles nou voor u, Here, so dat u my help geroep kan aanhoor. Dis wat Jeremia sê, hy sê, u kom nader die dag as ek u aanroep. Waarom sê hy nou? Hy sê, verberg u nie, u oor nie vir my ontboeseming, Here, moet nie oor vir my wegsteek nie. En hy sê dadelijk in vers 57, sê, u kom nader as ek u aanroep. Dit is geloof. Nee, dit is, dit sê, al gaan dinge met my hoe, man, al lyk het vir my asof u my nie hoor, Here, dan weet ek u kom nader, sodra ek aan u roep. U sê, wees nie bevrees nie. Die Here sê vir ek en u, wees nie bevrees nie, man. In hierdie dinge waardeur jy deur gaan, wees nie bevrees nie, man. In die gemoedstoestand waar jy nou is, wees nie bevrees nie, man. Hy sê al drie dinge, hoe moeilik vir jou, al werk het vir jou uit, man. Al is die probleem, die probleem is daar teen jou. Almal is teen jou. Moet nie waar nie, wees nie bevrees nie. Hy sê, u Here verdedig my saak, verlos my lewe, dit is Jeremia. Jeremia sy gebed sê, hy sê, u Here, verdedig my regsaak. U verlos my lewe. U sien, Here, my verdrukking. Verskaf my tot reg. U sien al hulle wraaksig, al hulle planne teen my. Wanneer ek en u so dink, ons gaan hier die klompe dinge, is die Here nog steeds daar. Jeremia sê dat hy het midde dat die Here sien die planne wat ander teen jou het. Hy sien die omstandighede waarin jy staan. Hy hoor alles. Hy sê, u hoor my smaadrede, Here, al hulle planne teen my, die lippe van my teenstanders en hulle bedeksels die hele dag teen my. Baie keer dan kom jy op 'n stadium wat jy besef eers dat die mense vir wie jy sien, daar so baie gesegdes en dinge wat mense sê, van dit wat jy sien, is jy altyd die, jy moet die mense trust die, nee, en dan kom jy, want jy kyk uit die goeie plek uit na mense, ek sê altyd, ek kyk iemand tot hy goed is, dit wil sê, ek wil kyk, verby hy alle slechte dinge, al dit, alle slechte woorde wat jy uiter, alle slechte maniere wat jy tentoonstel, ek wil verby dit kyk, want ek wil die goeie persoon, wil ek en jou, ek wil het raak sien, en ek wil die goeie persoon van jou, wil ek ontgin, dier die genade wat die Here Christus vir my gegeen het, maar baie kere werk het nie so nie, baie kere is het maar net so dat jy weet teenstanders, en hulle beplan dinge teen jou, en hulle lippe, hulle is die hele dag teen jou, en Jeremia sê, bring die goede na die Here toe, en hy bring het na die Here toe, en hy sê verder, aanskou toch, hulle sit en hulle opstaan, ek is hulle spotlie. Het jy al gevoel dat wanneer jy tussen mense is,
of wanneer jy net mense sien en dink jy ja, ek weet dit is wat jy van my dink, maar jy ken nie my storie nie. Jy ken nie so nou, ek ken nie jou storie nie. So nou spot ek die jou. Ek sê nee, moenie worry nie. Hy gaan nie nie vergeet van hom, hy is tot nie, né? En dan vergeet ons dat die Here is ultimately daar. Al is jy waar. Hy sê ek hoor jou. Hy sê moenie bevrees nie. En wanneer jy hierdie dinge gewaar, weet dit net jy hoef nie bevrees te wees nie. Hy sê hierso, hy sal hulle vergeld vir wat hulle gedoen het. Jy kan nou al rejoice, man. Jy kan nou al rejoice vir dit wat jy nou besig is om te verloor, vir dit wat jy nou gaan rejoice al reeds al, want jy weet dat die Here gaan dit gaan jou vertel. Die Here gaan opkom vir jou situasies. Die Here gaan opkom vir alles waardeur jy gaan. Wat mense van jou sê, hoe mense jou behandel, weet jy net, die Here gaan vir jou staan. Solank as wat jou kan skoon is, né? Solank as wat jou kan skoon is, weet God, né? Die goede wat aangaan, moenie jy nie worry nie. Hy sê moenie bevrees nie. Die Here sê moenie bevrees nie. Hy sê, want die dinge, ek sien het en ek gaan jou vergeld, nee, ek gaan al jou sorge, ek moet nie waar en ek gaan vir jou boeit laat kom, nee. En hy sê vers 65, ek sal hulle gee verblinding van hart, u sal hulle gee verblinding van hart, u vervloeking oor hulle, u sal hulle in toren vervolg en hulle vertel van onder die hemel van die Here uit, nee, hy gaan hulle vertel van onder die hemel uit, nee, weet dat wanneer jy in dinge sit, man, en jy gee hierdie goede vir die Here, Jeremia kom hierso, en hy gee al die goede vir die Here, en hy weet dat die Here gaan die ding uitsort, hy sê, hy dink nie, miskien gaan die Here hulle uitsort, en nie, hy weet het, en wanneer jy weet, en jy vertrouwe is in God, dan gaan God hierdie dinge vir jou doen, want jy moet die sekerheid, moet jy hee, want hy sê, jy Here verdedig my regsaak, u verdedig my regsaak, u verlos my lewe, u sien, hy sê nie, u gaan my verlosie, my lewe verlosie, hy sê nie, u gaan my regsaak, hy sê, u verdedig dit nou verdedig u dit, u sien nou, Here, u sien alle wraaksig, Here, u hoor hulle nou, dis die toekomstige ding, hy sê, hy sien het, hè? Hy sê, hy weet God sien het, hy weet God verdedig hom, hy weet God is verdedig sy regsaak, nie dat God sy saak gaan verdedig, God verdedig sy regsaak nou, so daarom kan hy nou al rejoice, al die dinge, kan hy nou al rejoice, ne? So ek en u moet op die punt kom, wat ons weet, dat kyk jy wanneer ek een ding by die Here gesit het, man, wanneer ek een ding by die Here neergesit het, gaan hy die saak uitsort van my, man. Hy is besig om die saak van my uit te sort. Nee, en soos nou, ek moet net stilstaan, ek moet net relax, ek moet net op hom vertrouw, ek moet net weet dat, kyk, ek het die ding, het ek vir die Here gegee, en dan gaan God vir ek en u deelkom, want hy is reeds besig om vir ek en u deel te kom, dis ek en u wat net dink, en ek hoop toch eendag aan God, nie eendag, weet jy net, dit gaan gebeur, weet jy net, dis aan die gebeur, weet net, terwyl die persoon nou van jou sit, dis kinder, terwyl die persoon nou jou sleg maak, terwyl dinge nou vir jou, is God nou besig met dit, he? Is God nou besig met dit, wanneer ek en u dinge teen mense beplan in goede, is God daar, hy sien ons, hy, okay, right, jy sê die, so dit is wat jy gaan oorkom, dit is, so God is op, hy sien die moment besig om die persoon vir wie ek en u afskiet, wie ek en u neerdruk, en alles daar, hy is besig om op die moment al hy en sy goedjies vir hom uit te sit. Dis hoe kom Jeremia sê, jy verdedig my regsaak, ne, jy gaan my regsaak verdedig, hy sê, jy verdedig het, so ek en jy moet versigtig wees, wanneer ons ten ander mense dinge doen en sê, ne, wat die reg is, dat God op die oomlik, op die precieze oomlik besig is met ek en jy, net soos wat hy vir ek en jy verdedig, moet ek en jy weet, dat as ons een kant die skoon is, dan is God besig om teen ek en u op te tree op hy sy dit moment. So wanneer mense teen jou dinge sê, wanneer ek het net gister, het ek het beleef, dat dinge is nie altyd so voor die hand liggend, en terwyl ek dit te wete kom, sê ek net dankie Here, dat u my regsaak verdedig.
is al wat ek gesê het. En ek het net vir die Here gesê, dankie Here dat die saak is in u hande. U sien dit, u hoor dit. Is al. So ek het u moet wete het dat God is daar vir ons. Ek en u moet ons net ontboesem, soos Jeremia sê. Here, hy sê, u hoor my stem, verberg u oor nie vir my ontboeseming nie. Ne? So my ontboeseming, ek moet my hart oopmaak teenoor God. Ek het hoef, en hy gaan vir ek en u teerkom. U moet vandag met u geseënde dag hê.